watter dinge doen jy as jy alleen by die huis is of as jy weet dat niemand kyk nie? Sien, almal van ons het hierdie goed wat ons doen, wanneer ons weet dat daar nie oë is wat vir ons sal lag of ons sal skel of snaaks sal dink van ons nie. Wanneer ons praat van gehoorsaamheid aan Christus, met ander woorde wanneer ons die goed doen wat Jesus vir ons vra om te doen, dan is dit baie keer maklik om dit te doen as niemand anders kyk nie. Maar partykeer is dit regtig moeilik om die regte ding te doen wanneer ander mense kyk. Soos in die verhaal van Josef. Josef was verloof aan Maria. Maria was swanger met Jesus. En Josef was regtig bekommerd oor wat die mense gaan dink, want vir een was hy en Maria nie eers getroud nie. En so hy het gedink om van Maria te los, Maria wat 'n ander kind in haar het, wat nie sy eie kind is nie, onthou dis God se kind, nie Josef se nie. En toe sê God vir Josef, nee, moenie vir Maria los nie, wees gehoorsaam aan my, bly by Maria. Ek kan dink dat dit vir Josef baie moeilik moes wees, want wat sal die mense van hom sê? Maar Josef was gehoorsaam. Partykeer wil ons nie gehoorsaam wees nie, want wat sal die mense van ons sê? Miskien wil ons nie opstaan wanneer mense geboelie word nie, want net nou boelie mense ons of dink mense snaaks van ons. Miskien wil ons saam skinder en saam gesels, want as ons gaan sê nee, kom ons hou op sleg praat van hierdie persoon of hierdie groep, dan gaan mense sê, ag man, wat's fout met jou? Partykeer is dit moeilik om die regte ding te doen voor ander mense. Ek wil julle nooi om nou hierdie video af te sit en dan te gesels, waar in jou lewe is dit moeilik om die regte ding te doen voor ander mense? Kan julle vir mekaar voorbeelde gee? En dan, hoe kan ons Kerstyd aanhou om dit te doen wat God van ons vra, al mag ander mense dalk vir ons kyk, dalk snaaks dink, dalk lag, dalk skel, maar dan weet ons, ons is gehoorsaam aan God.